Sy moet nie opgee nie, die beste is, sy hou net aan. Die tough times, die struggles kan julle overcome. Even mense wat ryk is, moet allemaal deur het gaan. Is normal om te sukkel, is alles deel van die lewe man. En baie keer het dit gevoel, ek wil net opgehou het. Dit is nie maklik, my maat gesê, my kind onthou het. Sy kan geval het, wat solang sy jou weer opgebouw het. Solang sy kop gehou het, elke dag op God vertrouw het. As net die woorde van my moeder, ek vergeer het team. As sy nie veilig, sal sy nooit daar uitgeleer het team. Sy sal nie weet op het week, as sy nie probeer het team. My word of today is dat ek nie opgegeer het team. Ek is gemaakt vir die wat nou word, ek gehaat vir die wat gee my net